Genesis 2 vers 21 tot 25 vertel dat God die huwelik begin het en man en vrou vir mekaar gegee het sodat hulle een kan wees. Navorsing oor huwelike in verskillende kulture en gelowe het gevind dat as man en vrou nie veilig by mekaar voel of vir mekaar respek het nie, die huwelik baie swaar kry. As Efesiërs 5 vers 21 tot 33 oor die verhouding tussen man en vrou in die huwelik praat, dan word gesê dat man en vrou uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig moet wees. In die huwelik dien ons mekaar dus asof ons vir Christus dien. Soos Johannes 13 vers 13 tot 15 sê, ons volg Christus deur eerder mekaar se voete as koppe te was. Ek dien die Here deur die maat wat hy vir my gegee het met respek te behandel en hom of haar in alle situasies veilig te laat voel. Dis belangrik, want man en vrou is totaal verskillend en dink verskillend oor die lewe. As ons nie deur die Heilige Gees gelei word nie, wil ons gedurig mekaar reg sien dat die ander een kan dink en doen soos ons. Ek voel nie veilig as my maat nie ruimte maak vir hoe ek dink en voel nie, want dit sê my maat het nie genoeg respek vir my om my ook vas te hou as ons verskil nie. Die ou waarheid sê, as jy verdeel, kan jy heers. Daarom doen die duiwel sy bes om maats te verdeel, en so vernietig hy huwelike en gesinne. Niemand voel veilig in 'n verhouding waar daar nie respek is vir jou mening en vir wie jy is nie. 1 Johannes 2 vers 6 sê dat as ons 'n gelowige is, ons moet lewe soos Jesus gelewe het. Behandel jy jou maat elke dag met die respek en liefde van die Here Jesus. Hy het uit liefde sy lewe vir ons gegee. Is dit hoe julle mekaar liefhet? Kan Jesus in jou huwelik gesien word?